Guys, by Uni Media doen is nie net podcasts by huis nie. Ons kom besoek huis. Ons kan besoek die legends huis, upcoming legend. Is coach excited vir die? Ousleg, eerstens, wat 'n voorreg is dit vir Stanford Universals om sy eie saampraatprogram te hê, eie inisiatiewe, eie kreatiwiteit, eie bron van krag wat agter talkshows gaan en sulke tipe goed gaan. So ons is bevoorreg, ons gaan vandag bietjie van Liman Montetjie kuier, sy bietjie saam met sy ma gesels, kyk waaroor gaan die rugby in Stanford. Ons wil die mense daar buite vertel van wat in Stanford aangaan. So is 'n awesome geleentheid en ek is opgewonde vir die taak wat voor lê. Let's go! Halleluja en welkom. Dit is Stanford Universals se saampraatprogram en ek is hierso vandag by 'n spesiale mens in sy huis, Liman Montetjie, hierso in Stanford se huis en ons gaan lekker gesels, bietjie die storie agter die persoon kry. Ek is ook bevoorreg vanaand natuurlik om sy ma hierso saam met my te hê. Sy gaan haarself voorstel, Auntie. Vertel ons 'n bietjie Auntie se naam, Auntie se van waar kom Auntie? Ek is Priscilla. Ek is Liman Montetjie se ma. Ja. En ek is van Stanford. Auntie Priscilla is van Stanford. Ek en Auntie Priscilla het lekker gesels voor die tyd en ons het bietjie mekaar leer ken en so. Auntie het gesê hulle toe Auntie 3 jaar oud was het hulle getrek hiernatoe. Ja. En Liman lewe al ons hele lewe lank hier so. Ja. Vertel ons bietjie van sy laerskoolloopbaan. Waar was hy? Waar het hy met sy rugby begin en ja, laat ons net so 'n klein agtergrond van die jong man ken. Ja, Liman het by die Baronskool begin. En hy het nooit belang gestel in rugby op laerskool nie. Maar hy was 'n baie vinnige atleet. Hy het gehardloop by die Jelbachs. Ja. Maar het was altyd 'n plesier om hom te gaan kyk, sy atletiek. En toe hy hoërskool toe vir 1 jaar gaan by toe. En daar het Liman vir daai jaar rugby gespeel. En daarna is hy dus om in 'n privaat skool gesit. En Kiro het hom gesien daar met die oefen. En hulle het gesê hulle wil hom daar en hy sit hom daar. En so het hy begin en hy het Joburg toe gevlieg. Daar het hy gaan speel, toe kom COVID, hy is in Bloemfontein toe gegaan het. Toe kom COVID en daar het gestop. En op 17 jaar ouderdom, toe sluit hy aan by Universals. En ek was altyd op my sinewies. Liman, hulle gaan jou beentjies breek. Dis maar, want hy was skral gebou. Hy was nie gebou soos hy nou gebou is. Nou is hy 'n man. So, dat is wat het is en ons is baie trots op hom. Jy was seker, Auntie, ek het al 'n paar games gekyk van Stanford en waar Liman speel, waar hy van agteraf kom, groot skade verrig. 'n Speler wat die skade gewoonlik op hulle voete kry, die oomblik wat hy aan die bal raak. Ja. Natuurlik laas jaar in hy wedstryd waar hy probeer trap het en dinge gebeur op 'n rugbyveld. Mense is nie gewaarborg om beseringvry van die rugbyveld af te kom nie. Sy knieligamente seer gemaak, geopereer en ons kan al klaar sien dat hy is besig om vinnig terug te kom, werk hard om terug te kom. Dit is seker die karakter van Liman Montetjie. Yes. Die dag wat hy seer gekry het, was dit 'n baie hartseer saak eintlik. Kindertjies het gehuil, groot mense het gehuil. Ek het gehuil. So, dat was 'n skok. Want dit was my grootste vrees altyd dat hy gaan seer kry. Maar soms was dat tye wat ons gevrees het as hulle speel aan anders dinge. Wat hoe kan jy sê, hy is die target omdat hy so goed speel. En oral wat altyd is was net Liman se naam op hulle mond. Kindertjies, groot mense, Liman. Tot ander plekke se spanne mense. As ek laat die lyn staan op die plekke wat ons gaat uitspeel en dan kom hulle my hand vat en dan sê hulle hy kind van my is goed. Hy is goed. En self ander
clubs wil hom gehad het. Maar ek en sy pa en hy staan nie so nie. Universals is sy club en is sy plek. Stanford is sy plek. So wat soek jy in 'n ander plek. Maar soos as ek self maar sê, my kind is baie goed. Hy is baie goed. En ons is baie trots op hom. Ja. En ek glo, hy been gaat regkom. Ons gaat alles proberen en hij gaat terugkomen. Ja, nee, ons kan eintlik sien met die manier waarop hy sy rehabilitasie op die huidige oomblik doen, sien die fisio gereeld, werk lekker hard om die krag weer terug te kry. Hy het baie kort na die operasie het begin hardloop en so. Sy terugkeer is binnekort en ek is seker sy terugkeer gaan groter wees as wat sy terugslag was. As Antie hom 'n boodskap kan sê van voorspoed of van sterkte toe wens, wat sal Antie vir hom wil sê so wat hy nou die nuwe jaar gaan aanpak? My wens vir hom is en wat ek vir hom wil sê en wat ek by vir hom sê by die huis, hy moet net vertrou op die Here. Niks is onmoontlik by die Here nie. En hy weet ons staan agter hom. Ek en sy pa staan 100% agter hom. En hy moet net vashou. En ons glo, en ek glo, ek vooral. Sy comeback gaat goed is. So mannen op die veld van andere plekken, hulle clubs, hulle moet real wees vir hom. Van niemand want ek hier moet julle real wees. En ek los het daar, maar ek is baie trots op hom en sy pa. Terug na die 28ste Mei toe met Lyman Montetjie se beserings. So Lyman, kan jy vir my dalk sê watter posisie speel jy op die oomblik? Ek is Lyman Montetjie, kaptein van Stanford Universals en ek speel heel agter. Ja. Nou kan jy vir my sê dalk waar het jy begin? Voordat jy nou vir jou gebou het om daar uit te kom. Toe ek hier by Stanford begin rugby speel het, ek dink ek was 18. Ik was 17 geweest, maar ik kon niet spelen van 18 af. En toen kom ik hier en ik begon op loskakel en buitencenter. Dat was mijn positie dat ik op hogeschool gespeeld heb. En ik heb die kans gekregen fullback in die first team. En hij is waar ik die kans van en ik heb er bereik gemaakt van tot nu nog toe. Ja. Was het jy voel gemakkelijk in die positie waar jy nou speel? Ik heb begin gemakkelijk geraakt, ja. Ik heb al een paar games gekeken, obviously als coach moet een mens kijken die span wat hij gaat afrug. En ik heb gezien Lyman het redder, hij was vlugvoetig geweest in zijn approach en zijn spel, maar na afgetrap in een phonebox, je weet. Lyman, hij dacht, als hij nou gaat terugkijken en hij dacht, toen het nou gebeurd en zo, obviously, jou maat moest vertellen hoe die mensen gehuild het en jy weet, het was een emotionele dag. Voor die mensen daar so. Hoe was die dag voor jou? Obviously, jij droom om elke dag rugby te spelen, maar nou van hem. Maar nou je waarschijnlijk paar snap en jij is uit voor een paar maanden. Hoe dat hij gevoel in hij oomblik? Kijk coach, ik heb niet verwacht dat het gebeuren. Alles is zo van een gebeuren die dag. Toen ik zie toen leek ik op de grond en ik was in de veld afgedraaid en ik wou nog opstaan om verder te spelen, maar toen kon ik voel iets assureren. En ik zag weer elkaar en ik kon het letterlijk horen hoe breed iets in mijn knie. En toen zei ik mezelf, nee, ik vat me van de veld af. En op pad, hij vat me eerst in de kiosk. En toen kon ik zien hoe de gemeenschap die mensen de veld verlaat, net om in de kiosk in te komen. Om te komen kijken of ik alright is. En hij was bij emotional geweest. Ik was op pad mediclinic toe. En mijn gedachten op pad zoen toe, het heeft gedacht, als je iets ernstigs had, dat misschien 2-3 maanden, wat ik nog buiten zo'n rugby zou wezen, maar als was komen in de mediclinic, was het extra aan het doen. En ondertussen niks is gebeurd voor mijn knie. En daar was ik vandaag geweest, maar toen zeer al gaan een specialist inkrijgen, om te komen kijken naar mijn knie. En dat is waar ik niet zeker heb, dat ik moet gaan voor operatie van mijn ACL is af. En net daartoe ik daarin schreef, toen begon de realiteit nog inskop en hij zei voor mij hoe lang ik weer rugby kan spelen. En daar is waar ik begon te beseffen dat
mijn rugby is eigenlijk van nou af. Als het nou tot op een einde komt tot wanneer ik weer mag spelen. Ja. Liman, hulle sê elke ding het sy les in die lewe. Yes. Elke ding moet 'n man iets uit leer. Ek myself het 'n ACL kniesbesering gehad, was basically vir 12 maande op die kant lê, maar eventually het ek kon ek weer speel, so ek glo 100% jy gaan beter terugkom selfs as wat jy was voor jou besering. Maar vertel ons 'n bietjie van jou proses op die huidige oomblik. Waar is jy met jou herstel? Hoe ver is jy dan weer terug op die veld kom? En wanneer kan die Stanford Universals gemeenskap, die klub en die rugby liefhebbers van die Boland verwag of jou terugkeer kan nou verwag? Kijk coach, mijn operatie was op 4 augustus geweest. En vanaf die tijd af heb ik elke week beginnen fysio zien. 1 keer een week, dan was het weer 2 keer een week. En tot nu toe, ik heb begin met mijn bio. Ik zie alle 2 keer een week in de fysio. So, ik zie alle 3 keer in een week, elke week. So, ik vat me hier bij ernstig op. Ik zie hastig nou op die ogenblik, maar mijn vordering is baie goed. Ik draf nog wel, maar ik moest nog jaar op die steeds geweest het voor hardlopen. En ik kan wel alles doen aan met mijn knie en dat is verbazend. En ik kan niet aan die man van de boer danken zeggen voor dat. Ja, halleluja. Nou kijk, ik kan zij voor mij zeggen, like, hoe het zijn gevoel toen zij zien spelen en zij kon niet spelen. Ja. Het was een actie. Ja, als naweek in, dus week in, week uit stress, is je lekker om langs je kan niet te zitten, maar je leert ook bij ja, daar is het ik heb begonnen beseffen dat elke game spelen was na stress in die game. Dan wil ik altijd gaan en dan wil ik voor met die mannen parada maar dan voel ik ook, ik zie nou staan terug. Maar alles dat wat ik ingevaar het langs het veld, zal ik definitief brengen wat missing was. Zodra ik weer terugkom. Maar ja, hoe is het hier gemis? Hoe is het langlaas boeren geskree? Bestaan ze. Dat was maar naar je naam op je veld, boeren. Nou kijk, je zal zoveel oors kan zeggen, like, die vorige, bij die oefeningen. Ik zie ze bij je op je veld. Maar het zijn niet die oefeningen wat ze doen. Verlangen ze niet die wat ze wil actually deelnemen met die. Ja, zoals ik zei over de coach, ik zei voor de mannen, ik mis het ik mis het vanaf die tijd hoe ik zie kreeg, mis ik het. Om even net om te laten zien hoe we oefenen, dan weet ik ook net, kan ik nog gaan draf daar samen en jokes maken en dat is een lekker deel van rugby. En ik kan het ook niet doen, ik sta niet daar, dat is allemaal. Maar nog steeds, net om het nog te gaan zien spelen en ons rugby gaan aan, alles en ons doen goed. En dat is iets wat voor mij laat toch eens voelen. En ja, we doen baie goed. En ja. Ja, ou sleg nee, weet jy, een van die dinge wat ek nou oplettend is nee, van Liman. Ja, hy is nog nie heeltemal 100%, maar hy is ook in die mix, hy passie waar rond, hy is by die oefeninge, hy is engaged. Jy kan sien dat hierdie ou is 'n klapman, jy weet, baie kere hy kry 'n besering, dan raak hy ou net weg, hy verdwyn van die scene, jy sien hom nie weer nie. Liman is daar, hy is by die veld, hy kom kyk op jou ouens, pas ook die bal saam met jou ouens, jong manne is nog steeds daar. Om formasie te sien. So, van my kant af, Liman, wil ek vir jou dalk vra, jy weet, jou boodskap dalk vir die Stanford Universals gemeenskap, vir die gemeenskap van Stanford, wat op jou terugkeer verwag. Wat is die boodskap aan die ondersteuners, aan die mense wat omgee, en die mense wat naweek na naweek, jy weet, op hulle voete gekry het elke naweek? Ja, coach, ik wil aan een en elke ondersteuner in Stanford. In die kleindorpie kan ze baie, vooral aan onze gemeenschap, hoe we beginnen nader raken aan elkaar. En het was iets wonders om te zien, vooral laatst jaar, toen we zo goed doen in die grote dag voor ons eerste jaar. En daar was op een stadion waar net een bus getreveld is aan Stanford rugby. En nou is het 2 naar 3, 4, amper naar 4 bussen toe wat de mensen van Stanford komen ondersteunen. En ons het baie ondersteuners even buiten Stanford. Dus moet ik dit vergeten, dat is mensen wat buiten Stanford is wat voor ons ondersteunen. En ik wil aan elke persoon wil ik dankie zeggen. Allemaal mijn ondersteuners dat voor mij, samen met mij in die situatie, wat voor mij kan moed gegeven nou al de hele tijd. Ik wil voor hen ook baie dankie zeggen. En ja, Stanford is op rij en ons verwacht net goede dingen van die jaren.
Ja, net groot dinge ouslig. En so great ding wat Liman sê nee. Die ondersteuners van Stanford is nie net van Stanford nie. Hierdie is 'n gemeenskapklub. Ons ondersteuners van reg oor die Oeverberg en dis altyd 'n lekker ding. Ja, dit was goed om te hoor dat hy actually tot progress kom met sy knie wat nou al baie lang beseer was al. So ons wag vir op die veld. Ons wag. Ons soek jou daar. Ja. Ons soek jou daar. So ja guys, daar het jy het op sy comeback. Cheers. Cheers.